Met Avuyele se aankoms in Umhlanga het sy geen familie of vriende gehad nie. Sy het geen idee gehad waar sy hoort nie. Sy het pas by haar eerste werk begin, ver van die huis af, en die eensaamheid was oorweldigend. Sy was soekend, nie net na 'n kerk nie, maar na 'n plek waar sy werklik sou voel sy word raak gesien. Op 'n dag besoek sy die Lighthouse Adventiste Kerk en toe verander alles. Die oomblik toe ek hier aankom, het ek dadelik tuis gevoel. Dit het werklik gevoel of ek raak gesien word. Daar is net 'n warmte hier wat ek nog nooit voorheen ervaar het nie. En dit het regtig my elke keer laat terugkom. Avuyele se eerste kennismaking met die Sewende Dag Adventiste Kerk was deur 'n vriend toe sy nog op universiteit was. Nuuskierig het sy begin kerk bywoon, maar toe het sy verhuis na Umhlanga. Hier moes sy op haar eie 'n nuwe kerkfamilie vind. Ek is gewoonlik iemand wat kerk toe sou gaan en dan net weer sou verdwyn. Maar hierdie mense het my nie gelos nie. Hulle het werklik belang gestel in wie ek is as 'n persoon. Dit was my ervaring en het my inderdaad aangeraak. By die Lighthouse het Avuyele gevind waarna sy gesoek het, 'n plek waar sy behoort. Sy het bly terugkom en haar geloof het verdiep. My kennis oor die woord van God het werklik waar baie toegeneem en ek het gevoel dat hierdie die regte plek vir my is om persoonlik te groei. Een van die eerste mense wat vir Avuyele verwelkom het, was Tabo. Hy bly in Umhlanga en verstaan die behoeftes wat 'n mens in 'n stad ervaar. Umhlanga is 'n stad van kontraste. Dis die tuiste van welaf individue en jong professionele mense, maar terselfdertyd ook die tuiste van families wat in uiterste omstandighede leef. Die verbreekte verhoudings, verslawing en eensaamheid sien mens nie altyd met die eerste oogopslag raak nie. Party van die sosiale probleme wat ons mee te doen kry, is familieverwant. Dis gebroke huwelike, gesinsgeweld en dan is daar 'n groot toename in dwelmgebruik in die gebied. Maar omdat dit 'n gegoede en welaf gemeenskap is, kry mense dit reg om hierdie dinge weg te steek. Dit het egter 'n groot invloed op die gesinslewe. Dit is die rede waarom die Adventiste Kerk beplan om hier 'n sentrum van invloed te skep. 'n Veilige plek waarheen mense kan kom vir berading en familieondersteuning. 'n Plek waar hulle tuis kan voel, net soos Avuyele gevoel het by die kerk. Ons moet die gemeenskap se behoeftes verstaan sodat ons kan weet wat ons moet doen. Ons moet weet wat die mense nodig het. Hulle benodig berading en ek dink dit is waar 'n geleentheid vir ons is en wat ons graag wil doen. Hierdie sentrum sal 'n plek van hoop, genesing en verandering wees, waar enige een van enige agtergrond antwoorde kan vind tot die uitdagings van die lewe. Die waarheid is dat almal Jesus nodig het. Jesus is die antwoord. Vir al die probleme in ons gemeenskap is daar net een permanente oplossing en ek dink dit is wanneer mense ons Here Jesus verstaan. Hierdie kwartaal se 13de Sabbatskool offergawe sal help om hierdie droom 'n realiteit te maak. Ons glo dat Christus se metode een is wat werk. Dit is wat vir ons hier gaan werk. Jy moet met die mense meng. Jy bly tussen hierdie mense. Hulle is ons bure en sommige van hulle ons vriende. Ons moet heel eers seker maak dat ons met hulle as vriende kan vereenselwig. Bid asseblief vir gemeentelede soos Tabo wat 'n sentrum van invloed in Umhlanga vestig. Dankie dat u die 13de Sabbatskool offergawe ondersteun.